Dank je Vader voor jullie drie dames, dat ons die woord kan ontvangen, wat u voor ons het, door hulle levens. Dit is wat u op hulle harte geleid, dat ons dit net kan zien, kan horen en kan gaan toepassen in Jezus naam. Amen. Goeiemorgen gemeente. Hoe gaan dit? Prys die Here. Dit gaan altijd goed, nou. Met die Here kan het niet anders nie. Sorry, Patty, about that one. Met die Here kan het niet anders nie. Dit kan niet goed. Vanmorgen wil ek sommer net met julle bietjie deel uit my eie lewe uit. Proses wat die Here in my bezig is. So een paar maanden terug, ek dink die Here gebruik baie keer sulke situasies wat jy so druk in een seisoen waar jy alleen is soos COVID. En ek moet sê, dit is goed, baie keer om by die Here uit te kom en te hoor wat op sy hart vir jou is. En dit vir die Here in my begin werk het in hierdie afgelope tyd is een gees van seenskap, maar ek hou van hoe die Engels het sê, a spirit of sonship. Wat beteken a spirit of sonship? Ons het al so baie gehoor in die gemeente van seenskap. Maar weet ons rarig hier diep in ons hart wat seenskap beteken. En as ek nou sê seen vanmorgen, dan sê ek dochter ook. Dit is een universele thema wat die Here gebruik om vir ons te verduidelik. Maar vir die vrouwens wat so bietjie voel, ek is seen. Wil ek het vir jou sê, kyk, gaan na die manne langs jou en dan sê vir hom, jy gaan die bruid van Christus wees vir die rest van jou leven. Is my amazing hoe Vader God net weet wat ons dink voor die tyd en hy sort het klaar uit, ne. So, in my pad met seenskap en om dochter te wees van my papa God, het hy so kom roer in my en kom oopkrap daar waar my wonde lê, want soos baie van ons wat hier sit, was jou aardse pa nie dalk, hy was een goeie pa en hy was lief vir jou, maar hy was nie dalk een great pa wat baie belê het in jou of baie woorde van affirmation, ek is hier goed met ek men maar vrees, ek taal so verskoon, maar woorde van bevestiging, te sê, kruid, mooi so, ek is trots op jou. Party van ons het maar pa's gehad, wat so bykie aan die harde kant was van die lewe, want hulle het gegloe, dit is hoe hulle jou moet groot maak, so dat jy op die regte pad kan bly. En in my geval, was my pa nie daar nie. So, die Heer was kostbaar en dis is story vir 'n ander dag om my en my pa te kon herenig het en hy kon daai deel herstel, maar toch het ek hierdie sonship ding nie lekker verstaan nie en ek het een baie goeie vriendin wat vir my amazing boek leen op hierdie stadium wat my lewe omdoop. So as ek vanmorgen met julle praat, dan praat ek nie as iemand wat hier staan en sê, I get it nie. Ek praat met julle as iemand wat in 'n proses is, wat nog rou is, en wat net sê, Here, kom net, kom doen het in my, kom doen het in my, maar dan as ek dit sê, dan sê ek ook, die Here wil het vir julle doen, die Here wil het vir julle doen, die Here wil het vir julle doen, hy wil julle kom vastmaak in seenskap, so dat julle vryheid kan ervaar, in julle verhouding met hom. Ek wil graag vir julle twee quotes lees, wat is 'n quote, my boeke? Uittreksel. Yes. Ek is met 'n goeie man getroud. Hy leer my altyd my Afrikaans, want my Afrikaans is regtig power. Ek meng my taal verskriklik, maar hy besig die taal goed. Is nie my eie quote nie, dis my man se hoor. Maar uit hierdie boek wil ek hierdie twee uittreksels vir julle lees, want daaruit het ek 'n sentrale value gekry in hierdie seisoen, wat vir my so kostbaar is. Die eerste een sê, home is where you constantly hear the voice of God speaking his affirmation over you, his love over you, his forgiveness, compassion, and grace over you. Powerful, nah? Die ander een gaan oor sonship. Seenskap. Sonship is a heart that feels at rest and secure in God's love. It believes it belongs. It is free from shame and self-condemnation.
It walks in honor toward all people, and it is willing to humble itself before man and God. Kosbaar. Kosbaar, hy het my diep geruk. Diep, diep, diep. Ek sê, Here, ek is nie altyd in rus en nie teenwoordigheid nie. In my lewe het ek altyd gedruk en perform en net 'n bietjie nog bid en net nog 'n bietjie stilte tyd en kom ons wees betrokke hier en kom ons wees betrokke daar. En so jaag die dinge van die lewe jou, maar jy rus nie terug in Abba se arms om te sê, okay, papa, wat sê jy vir my nie? Ek is seker, jylle kan onthou 'n oupa of 'n papa of 'n oom wat jy op die skoot getel het en jou styf teen hulle bors gedruk het. Iewers is daar so 'n memory. Dis wat Abba vir ons wil wees. Dis wat Vader God vir ons wil wees. So my kern value, my kern beginsel wat ek uit hierdie uitgekry het is, seenskap is om thuis by my Vader te wees. En dis wat ek vandag vir julle mee wil bless. Dat julle sal thuis wees by Vader. Dat julle sal thuis wees in sy teenwoordigheid. So as ek dink aan sonship en seenskap, dan dink ek aan Lukas 15. So bekende story, nou, ons allemaal ken om die verlore seun. Ha ha ha, sig. Ons het hom op sonnigskool geleer. Maar ek dink wat ek vanmorgen vir julle wil wys, is daar 'n seun wat gekom het, en hy het gesê, ek soek my pa se erfborsie, gee my my erfborsie en ek gaan gaan, en hy het sy lewe verkwansel, hy het rondgevoeter, hy het al sy geld uitgegee, hy het gedrink, alles, en op 'n punt gekom wat hy toe gesê het, eintlik is ek niks sonder my pa nie, eintlik is hy my beskerming, ek sal teruggaan, maar ek sal 'n slaaf gaan wees in sy huis. En baie keer het ons haar mentaliteit van hoe ons lewe was, dat ons moet terugkom by die Here. Ag Here, ons sal maar as 'n slaaf kom dien by U. Né? En dis nie wat Vader gedoen het. Toe die Vader hom sien, toe hardloop hy. En hy sit sy arms om hom. En hy sê, my seun, jy is terug. Nie my slaaf nie, my seun, jy is terug. Sit vir hom 'n ring aan sy vinger, trek vir hom 'n kleed aan en reële feesmaal. En daar's ou boet, sloof hom af in die wingerde. Elke dag is ek vroeg daar. Elke dag doen ek my deel. Ek vra vir niks meer, ek vra vir niks minder nie. Hier kom my klein boetie terug. Wat is sy story? Maar die Vader se hart gemis. Alles was in elk geval syne. Maar hy het in 'n gees van 'n orfenhaat weeskind mentaliteit geleef. Maar vanmôre wil ek julle kom bemoedig met Romeine 8 vers 15. Ek is bly ek het dit neergeskryf. Julle ken hom nie in Afrikaans nie. Ek vergeef my, so ek moet dit lees. Want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang 'n gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep Abba Vader. Ons is nie weeskinders nie. Jy is nie 'n weeskind nie, Rianka. Alida, jy is nie 'n weeskind nie. Leander, jy is nie 'n weeskind nie. Jy is pa se seun. Jy is pa se dogter, Lenet. Jy daai gees van aanneming wat hier binne in jou is. Daai gees van aanneming is in jou en dit roep, Abba, jou gees is geskape om te sê, Papa. Hier binne in jou, toe jy jou hart vir die Here gee, is jou gees geskape om te sê, Papa. Maak nie saak hoe sleg jou eie pa was nie, in sy onkunde en sy eie onvermoë om liefde te kon betoon aan jou nie. Jou gees is geskape om te sê, wat my kosbaar is, Romeine 8 vers 19, sê vir ons dat die hele skepping kyk met reikhalsende verlange na die seuns van God se openbaarmaking. Want Paulus het 'n ding hier verstaan, dat as ons weet wie ons is in Christus,
as ons weet, ons is seun. Ons is nie net kind van God nie, ons is 'n seun of 'n dogter van God. Then we are forced to be reckoned with. Dan weet ons wie ons is in Christus. So my kosbare Efesiërs sê, ons is gesete met God in hemelse plekke en hy is saam met Christus in hemelse plekke. Julle, that's our position, dis waar ons is. Want ons is seuns. En dit kom uit die liefdevolle hart van 'n vader. God wil sy liefde vir ons gee. En al was ons aardse pa nie daar gewees nie, of hy was gebroken homself, soos my pa gebroken was, deur 'n pa wat nie liefde kon wys nie, het ons op hierdie aarde 'n goddelike patroon, wat ons in die woord kry, oor geestelike vaderskap. Ek meen, my geestelike pa sit daar agter, julle sien hom elke week preek. Iemand wat saam met jou loop, wat saam met jou bid, wat vader sy hart vir jou wys, perfect by no means, maar vir die hart van Vader God vir jou openbaar, vir die hart van sy liefde vir jou openbaar, want seenskap gaan oor Vader sy hart vir jou. Het is nie dat ons God lief gehad het, maar dat hy ons eerste lief gehad het. Johannes 3 vers 16, ons allemaal ken dit, want so lief het God die wereld gehad. Maar ons stop dit by die wereld. Maar as jy jou naam daarin sit en sê, want so lief het God vir James gehad, want so lief het God vir Walter gehad, want so lief het God vir Hanlie gehad, want so lief het God vir Janka en vir Hendra gehad, want so lief het God vir JP en vir Tina gehad, dat hy sy seun gestuur het, sodat jy seun kan wees. Vandag. Julle, jou destiny hang af van verhouding, jou nalatingskap af van verhouding. Nie dat jy dit nie daarin gaan loop nie, maar Vader het 'n droom oor jou, en hy het 'n potensiaal daar vir jou, wat jy baie keer nie in jouself sien nie. So ek wil vir julle vanmôre uit my hart uit kom deel, dat God se liefde julle kom oorweldig. Dat julle sal weet, in julle diepste wese, dat julle 'n seun en dogter van God. En dat jy 'n roeping, 'n purpose, 'n destiny het in hom en in verhouding met hom. En daar's 'n kosbare erfdeel. Die woord sê ons is mede-erfgename saam met Christus. Jy kan alles wat die Heilige Gees vir jou wil gee, kan jy kry binne seenskap. Alles is daar vir jou. Die krag, die liefde, die genade. Everything is there. Uit verhouding met jou papa, vader. Ek wil vir julle sommer net deel, een van die mense prakties wat ek vir julle kan 'n voorbeeld van gebruik is, pastoor Konrad, wat ons nou so 'n paar weke terug afgesonder het. Ons was daar gewees toe hy by Kriore gekom het in sy rouste vorm. En julle het self sy getuienis al hoeveel kere hier gehoor, en hoe hy dwelms en satanisme uitgekom het, en die Here hom wonderbaarlik vry gemaak het. Maar daai boeta van my is vir my so 'n inspirasie, wanneer ek kyk hoe hy sy lewe gegee het vir verhouding en vir seenskap. En toe ons hom afsonder, was dit vir my so kosbaar, want daai man het ingestap in destiny in, want hy het gekies om te sê, Here, wys my u patroon van vaderskap oor my lewe. En ek streef daarna en sê, Here, help my dat ek uitkom waar my boetie uitgekom het, want ek's nog nie daar nie. En ek weet, dis 'n proses vir ons almal. Maar ek wil regtig 'n laaste skrif by julle los, voor ek vir julle gaan bid. Is Johannes 16 vers 27. En ek wil hê julle moet hierdie hoor met julle harte vanmôre. Wat die Here sê, Jesus sê dit vir sy disippels, maar hy sê dit vanmôre vir jou. Hy sê, van die Vader self het julle lief. So vanmôre sê ek vir jou, Jolandi, die Vader self het jou lief. Nie God sê nie, hy sê die Vader self het jou lief. Die Vader self het elkeen van julle lief. Sluit net die oë.
Asof van julle is wat nie een akkurate vaderfiguur gehad het nie. Of van julle wat se paaslief was vir julle, maar daar is 'n area in jou lewe wat jy nie in hierdie dimensie van seenskap al ingestap het nie. Wil ek hê jy moet nou in jou hart uitreik tot God en ek gaan bid vir ons. En ek gaan vra dat die Here kom. Soos Romeine 5 vers sê, dat deur sy gees stort hy sy liefde in ons harte uit. Vader, as ek vanmôre hier staan, Here, en u weet hoe gebroken ek is, wil ek bid vir elkeen hier. Heilige Gees, kom en openbaar die Vader aan elkeen. Heilige Gees, kom stort u liefde in elkeen se hart uit, sodat hulle in die volheid van seenskap kan wandel wat u vir hulle het. Dankie dat hulle kon hoor, Here, hulle is die droom in die hart. Here, hulle is so gekoester en so liefgehad deur u. Vader, ek bid dat hulle kom oorweldig met u liefde en mag hulle opstaan as seuns en dogters van God in die naam van Jesus. Amen. Ek gee oor vir Nikkie. Wie ons is en met wie ons in verbinding staan, gaan bepaal wat uit ons lewe uitvloei. En gaan 'n ripple effect het op ons huishoudings, op ons families, op die samelewing, op ons land, op die nasies. So my vraag vanmôre aan ons is, is jy 'n man van vrede? Is jy 'n vrou van vrede? Daar's twee tipes vredes wat mens kry, 'n innerlike vrede en 'n eksterne vrede. Innerlik is wat die binnekant aangaan in jou eie gemoed en jou gedagtes en jou emosies en in jou hart. En die uiterlike vrede is wat daar is in omstandighede. Ons sê baie keer ons het vrede in die natuur gevind. Ons het daar langs die see gaan sit of in die bos gaan sit. Dit was soos dit het jou siel so bedien. So daar's eksterne vrede in die samelewing, in omstandighede, as ons dink aan die wêreld waar daar oorloë is, partykeer is daar oorloë, partykeer is daar nie. So ons sit met hierdie twee tipes vrede. En UNESCO is 'n afdeling van die United Nations, het op 'n stadium gesê, aangesien oorloë in die gedagtes van die mens begin, moet die verdediging van vrede in die gedagtes van die mens opgebou word. Innerlike vrede is die kern, die wese, die fondasie, die waarborg, die instandhouer van eksterne vrede. En as ek vandag met u gaan gesels, dan wil ek praat oor wat is hier besig om te gebeur hier binne in elkeen van ons. Wie werk in jou? Daar's twee wat kan werk in ons. Dis of die prins van vrede, of dit is die aanklaer, die dief, die vernietiger, die leenaar, die werker van chaos. Dit is net hierdie twee autoriteite wat kan werk in ons. Wie werk in jou? Watter gesag is geanker in jou? Want ons het die mag om gesag te gee wat die binnekant aangaan. Ons sê dit. Die Here het dit vir ons gegee. Ons kan hy keuse maak wat sy gesag werk hier binne. Gee ons gesag aan die aanklaer. Gee ons gesag aan die leenaar. Gee ons gesag aan die vernietiger. Die werker van chaos hier binne. En in lockdown was ek daar alleen in my huis en op 'n stadium met die Here baie met my gewerk oor wat die binnekant aangaan. Was niemand wat met my kon gesels op 'n stadium met ek seker papier teen die muur geplak met wat die Here vir my sê dat iemand tog net met my kan praat en dat ek dit kan onthou. Maar die Here het my ge-challenge en gevra wat is hier aan die gang binne? Want jy weet daai gedagte van anxiousness, daai gedagte van bitterheid, daai emosie van nee.
kom van die leenaar, kom van die werker van chaos, en ons gee daaraan gesag, en dit vorm ons. Dit maak dat ons een sekere manier gaan optree en die lewe hanteer. Psalm 34, so my vraag net weer sê, wat er gesag is geanker in jou, wiese gesag? Psalm 34 vers 15, sê wijk af van wat verkeerd is en doen wat goed is. Soek die vrede en jaag dit na. Soek die vrede en jaag dit na. Jij gaan iets soek, want jy weet dat is iets wat jy moet kry. Jy gaan net iets soek, ek gaan nie iets soek as ek nie iets, as ek nie weet daar is iets nie. As, as iemand vir my sê, Niki, daar is een chocolate. Waar is Anayla? Sy het nou in die aand vir my chocolate gedrink, toe ons vrijdag aan met die tieners gekeier het, was so lekker. Dankie mama. Maar as sy vir my gesê, Niki, daar is een chocolate, of daar is een chocolate. Dan weet ek, daar is een chocolate, ek gaan vir hom soek. Die skrifte sê, soek die vrede. Jy gaan net soek as jy weet, daar is iets wat belangrijk is. Iets wat jou kan red. Iets wat iets vir jou kan bied. Jaag dit na. Hou dit voor jou. Jy jaag iets na, nie wat achter is nie. Jy jaag iets wat hier voor jou is. Dis voor oe, dis iets waarop jy jou doel en jou doel moet sit. Soek die vrede en jaag dit na. Nou, in die Hebreeuwse taal, die woord vir vrede is shalom. Dit beteken om heel te wees, om vervuld te wees, completeness. Om vrede te maak, een vredesoffer te bring, om voorspoedig te wees, om veilig te wees, om oorwinnaar te wees, om gelukkig te wees, vriendelijk, guns, rustig, stil. Dit beteken ook om te herstel, om iets heel en volledig te maak. En as ons kyk nou om te herstel, jy herstel iets, want dit is nie reg nie. Dit is of gebreek, of jy moet het restaureer, jy moet het reg maak, jy herstel dit. Dit is shalom. Shalom kom en hy maak reg. Nou ons allemaal is gebroken, ons was gebroken. In Christus is ons heel. We have a covenant of peace and completeness met hom. Hy kom herstel, om iets heel en volledig te maak. Nou as jy iets volledig maak, ons het een gebrek. Het is asof as jy nie saam met shalom gaan lewe nie, lewe jy met een disability. Jy lewe met een gebrek. Want shalom kom en hy maak jou heel. Hy maak jou volledig, soos God dit bepaal het vir ons om te wees. Nou in die Hebreeuwse taal het hulle alfabetletters soos Afrikaans en Engels, maar hulle het ook een ander stel. En dit is die pictografische symbole vir elke letter van die alfabet. En dit is prentjies met betekenisse. So as jy die woord shalom gaan uitskryf in Hebreeuws, dan is daar een prentjie vir elke letter van die woord. En as jy die prentjies langs mekaar sit, dan beteken shalom om die autoriteit wat ons aan chaos bind te vernietig. So shalom kom en hy vernietig die autoriteit. Nou, jy het ek gesê van wie het autoriteit in ons levens, of shalom, prins van vrede, of die aanklaar, die dief, die leenaar, die werker van chaos. Nou, shalom kom, en hy breek daar die autoriteit wat ons bind tot chaos. Nou, denk nou net, as jy onvergevensgesindheid in jou hart gaan toelaat, as ons anxiousness, worry, al die goed in ons gemoed gaan die heel tyd bedink en voel, jy werk chaos in jou, saam met die duivel. Want jy weier om waarheid te ontvang, in die area, om vrede te ontvang, om God se liefde, sy vaderskap in die area, volkome te ontvang.
Shalom is een verklaring dat Jesus die prins van vrede die een sal vernietig wat al die chaos en verwarring veroorzaak. In Johannes 4 vers 4 sê, julle is uit God my kinders en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is as hy wat in die wereld is. Shalom wat groot wat in jou is, Jesus die prins van vrede wat in jou is, is groter as die chaos van hierdie wereld. As die chaos van wat in ons land sou gebeur het, as vrijdag nie reg uitgewerk het nie. So, God is groter, maar vir wie gee ons gesag? Hier binnen. Daar is groot studies gedoen oor vrede, en ek het die hele dokument deur gaan lees, en, oor definities van vrede, het begin eerst met een militaire oogpunt, wat sê nee, dis die absence of war, en dan gaan het uit na ander kategorieën. Maar allemaal sê, vrede begin hier, dan kring het uit naar jou huis, kring het uit naar jou familie, dan kring het uit naar jou omgeving, jou society, naar die stad, naar die land, naar die nasies, naar die wereld. Groter is hy wat in ons is, as hy wat in die wereld is. Wie is in die wereld? Wie wil heers in die wereld? Natuurlijk, God wil heers. Maar daar is een vijand, die aanklaar. Hy heers met chaos in die wereld. Groter is hy wat in my is, as hy wat in die wereld is. Moenie toelaat dat die aanklaar, die dief, die leenaar, die werker van chaos hier binnen kom heers. Hierdie behoort aan God. Ons is een tempel van die Heilige Gees. Ons is een tempel van die levende God. Hy moet heers. Groter is hy, maar it all boils down to, what do you believe about God? Wat gloos omtrent God? Hier binnen. In die gedachte van anxiousness, in die gedachte van verwerping, die emosie. Hy is in lockdown het die Heere vir my gesê, Nikki, hê 'n rustige gees. Een rustige gees. Wees stil. En rus. En Sefanja lees ons dat hy ons sal stil maak met sy liefde. En die Engels sê het so mooi, he will quiet you with his love. En dan sal gedeelte in 'n ander vertaling sê, he will rest in silent satisfaction and in his love. He will be silent and make no mention of past sins or even recall them. In his love, he will be silent. Weet jy, ek het so gedink oor hy skrif. God's love, ek gaan het in Engels sê, God's love silence him. Dis die sterkte van sy liefde. Dit maak hom stil. Om nie 'n oordeel oor ons uit te spreek, wanneer die bloed van Christus ons gereinig het nie. Maak hom stil. Sy liefde maak hom stil. Wie is ek om nie toe te laat dat die liefde my stil maak nie? Wie is ek? As die Here, kan ek het so sê, submit tot sy liefde, sy ewige liefde, om stil te bly. Vir dit wat verkeerd is in ons levens, wanneer ons vergifnis gevra het. Hy vergeet daarvan. Wie is ek om die heeltyd binnen in my te fokus op wat ek verkeerd doen? Om die heeltyd te fokus op vrese en angstigheid en dinge hier binnen my wat chaos voortbring. Die Here sê, wees stil en weet, ek is God. Hy sê ook, he will quiet you with his love. En dis wat ek glo van verlede jaar af, ek het eindelijk maar een bykie langer is dit, bly die Heere vir my sê, my mense moet weet hoe om in my rus in te kom. My mense moet begin weer leer om asem te haal en stil te word. Want ons is in 'n redreis. En in hierdie lockdown het dit vir my so bevestig dat die Heere vir ons wil stil maak. En, want hy wil ons hee, wil hee ons moet connect met hom. Hy moet autoriteit in ons begin opstaan, en wie hy is as Shalom. So deur lockdown, begin van lockdown het die Heere nou so met my gepraat, en hy het vir my gesê, Nikki, sit alles af.
sit alles af. Ek wil hier met muziek aan sit. Ons is so geneig om worship muziek aan te sit. Hy sê, sit af. Op stadium wou ek preke luister, hy sê, sit af. Die audioboek, sit af. Sit. Hy het rarig vir my, sit op hy stoel. Heer, dit was baie aardig om dit te doen. Net daar te sit in my huis. Ok? Niemand praat, daar sê klank nie. Hy sê, sit. Raak rustig. Aan die begin was het baie challenging. Want ons wil net doen. Ons wil net entertainment kry. Ons wil net hoor. Ons wil net, jy wil actief wees. Jy wil net, wie sit nou net so? Nee? Die Heer het my gesê, sit. Kort. Nou, wanneer ook al. Tyk hier sik alleen by die hand, by die huis is, dan sê hy, sit alles af. Sit. Hy het my een ding geleer. Is met hom te connect. Sonder fieterjasiekies, sonder ander goed. Ons moet leer om met hom te connect, en in die stilheid, en ek het vir, die keer het ek daar vir 3:30 gesit, weet julle wat het ek gedoen? Ek net gefokus op hom as shalom, hom as vrede, sê Heere, laat iets dat hierdie stilte my bedien. Dit was my gebed, ek het in my journaal skryf, Heere, kom bedien my in stilte. He will quiet you with his love. En julle, ek staan verstom vir wat die Heilige Gees in my begin doen het. Daai oomblikke, daai 10 minute, daai 5 minute wat ek gaan stil sit het op 'n bank, 'n definitiewe aksie geneem het. Here, ek sit by u. 5 minute wat jy van alles vergeet en stil word. Dis 'n ding wat ons moet oefen. As ons om jy gaan oefen nie, ons gaan om jy recht kry nie. Waar jy kan begin die woord sê, bedink die dinge wat daar bo is. Bedink wat goed is. Dink dit. En dan ek begin dink wat die Here met my gepraat het. En weet julle, dit klink soos iets ordinair. Maar die Heilige Gees het in my leed wat daarmee kom begin werk. En hy het uit die gesag hier binnen in my begin losmaak, rondom om my eie hart te maintain. My gedagtes te maintain. Want wanneer daai anxiousness kom, het daar so 'n leeu in my begin opstaan, wat ek gesê het, no more. Hierdie gedagtes, nie meer nie. Wat ek gesê het, dit gaan stop, en ek het daadwerklik net gesê, shalom, ek nooi uit. Shalom, vrede. Ek spreek vrede oor hierdie gedagtes. Nikki, vrede. Daai skrif in Psalm 46 vers 10, wat sê, wees stil en weet, ek is God. Wees stil, beteken, een van sy betekenisse is, let be, en be stil. Dit beteken ook, to heal and to cure. Be still beteken om gesond te word en om genees te word. Dis die betekenis om stil te word. En ek dink baie mense is so siek. Ek was siek in my hart, want ek het dit gedagtes en emosies toegelaat wat chaos begin werk het hier binne. En die hele tyd het jy gevoel, iets is net nie reg nie. Iets is net nie reg nie. Toe die Here vir my gesê het, laat my vrede heers. Nie hierdie gedagtes nie. En dit is so maklik om daai gedagtes te laat gaan en te heers. 'N laaste ding wat ek wil sê is Gideon. Ek gaan met Gideon praat. Gideon het 'n ontmoeting met die een gehad wat vir hom gesê het, vrede vir jou, vrees nie. God het aan hom verskyn in die vorm van 'n persoon, en toe dit gebeur het, Gideon het die Here vir hom gesê, bou 'n altaar vir die Here, en of Gideon het 'n altaar vir die Here gebou, en hy het genoem die Here is vrede.
Maar in vers 25 sê die Here, het die Here vir hom gesê, gaan breek die altaar van die Baal af wat aan jou vader behoort en kap die heilige boomstam af wat langs aan staan. Het gepraat van afgode en altaars. Maar een ding, Gideon se naam beteken valor. Ek het geprobeer soek vir Afrikaans van 'n veller, maar ek het nie iets gekry wat regtig mooi sin maak nie. Maar is iemand wat iets afkap, nie? So sy naam is Feller and Warrior. En wat het God eintlik vir hom gesê? Gaan vernietig die altare. Gaan kap af die afgode. En weet julle in hierdie tyd, toe die Here so met my praat en sê wees stil, wat het hy kom doen? Hy het die altare in my emosies, in my gedagtes, met wie ek 'n verbintenis gehad het. Jy weet, daai onvergewensgesindheid begin het met 'n seergemaakte gevoel en dan gaan het so kettingreaksie aan, nê? Daai emosies en gedagtes. En die Here het vir my gewys, dit is soos 'n altaar, soos 'n afgod. Jy bedink dit die heeltyd. Jy voel die heeltyd so en ek moes gaan en sê, ek verbreek alle verbintenis met hierdie gedagte van anxiousness. Dis nie my companion nie. Jesus is dit. En ek moes terugstaan en sê, nie meer nie. Kom ons wees soos Gideon, waar die altare en die afgode, hier in ons hart, in ons emosies wat ons aan klou, verbreek en afbreek. Watter altare bou jy in jou gedagtes en die emosies? Wat 'n verbintenis is daar? Shalom. Bou 'n gedenkteken, 'n altaar, 'n baken, 'n versterking van shalom in jou hart en jou gedagtes. Rig dit op. Rig vrede op. Ons het dit nodig. Ons huise het dit nodig. Ons families het dit nodig. Ons huwelike het dit nodig. Ons samelewing het dit nodig. Ons land het dit nodig. Die wêreld het dit nodig. Maar dit begin hier. Ons moet oefen om in vrede te wees. Ek wil hê jy moet sommer net jou daar waar jy is net jou oë toemaak. Oefen om in vrede te wees en in 'n rus in te gaan en sommer nou jy weet wat se altaar is daar in jou gemoed. Wat se idols waarop jy die heeltyd fokus is daar in jou emosies en jou gedagtes. Die Here sê wees soos 'n Gideon. Jy's braaf. Jy kan dit doen. Het die Here vir Gideon gesê. Saam met my is jy in staat tot alles. Vandag is die dag. Breek daai altare. Breek daai verbintenis met daai afgod in jou gedagtes en jou emosie waarmee jy so sterk verbintenis het. Sê nie meer nie. Ek verbreek die verbintenis met die werker van chaos. Ek verbreek die verbintenis met die leenaar. Ek verbreek die verbintenis met die aanklaer, met die dief in Jesus naam. Lê daai altaar neer. Verbreek dit. Sê Here, ek verbreek hierdie angstigheid in wat soos 'n wortel in my hart gevestig is. Ek ruk dit uit vandag. U is my verbintenis. Ek verbind my tot U. U is die prins van vrede. U heers. Ek nooi U heerskappy uit. Kom heers in hierdie gedagtes, in hierdie emosies. En dat my hart 'n ripple effek, die vrede in my hart 'n ripple effek sal hê oralste wat ek gaan. Dankie Here dat ons harte kan arresteer, ons gemoed kan arresteer tot U. Tot U grootheid. Tot U godheid in ons lewens. Heilige Gees, kom leer ons om in rus in te gaan. U het ons 'n Sabbat rus gegee, Jesus.
Dank je dat ons in daardie rus kan leef. Het is niet dier kracht of dier geweld, maar dier my geest, sê die Heere. Heere, mag die vrede my emoties, my wil, my gedagtes, my identiteit, my persoonlikheid bedien en transformeer. Mag stilheid, sagmoedigheid, geduld, vryheid en vrede my optrede in goeie en slegte omstandighede deurdring. Mag die vrede en rus my inlei na vryheid en volheid in U. Here, mag ons 'n man en 'n vrou wees van vrede. Maak nie saak wat om ons aangaan nie. Maak nie saak of die werker van chaos reg voor my staan nie. Maar hy sal nie 'n voethold kry in my hart nie. Dankie dat U vrede sal heers. In Jesus naam. Amen. Amen. Ek wil U uitdag. Gaan huis toe, kry 5 minute. Weet U, dis moontlik. Ek glo dis moontlik. Kry 5 minute. Waar jy stil word, sit alles af, moet nie eers musiek aansit nie. Ek wil jou challenge, doen dit, en laat jou hart, jou emoties en jou gedagtes, jou gees connect met die prins van vrede. Hy wil jou bedien, hy wil jou gezond maak, hy wil jou herstel, hy wil jou opbou, maar die connection moet gebeur. Môre. Julle kan so lank na Jeremia 29 toe blaai. Hoopelik blaai. Fisiologies, neurologies en met jou oogies is het beter om jou Bybel te lees fisies. Net vir die wat nog elektronies is. So, net op wat Siobhan en Nikki gedeel het, weet wie jy is in God, seun, dogter, seunskap. Weet wie jy is, weet wat God dink van jou en beweeg in die vrede en van die plek van vrede af. Want ons allemaal weet COVID 2020, allemaal is reg in die begin van die jaar vir die 2020 jaar wat jy goed gaan sien en dan iewes skielik kom maar net alles voor jou. En jy kan nie meer 2020 lekker sien nie. En allemaal wacht net vir hierdie jaar om voorbij te gaan, want dan is Rona ook weg. En dit mag ook nie wees nie, ek wil nie doom en gloom spreek nie, maar kom ons kyk. Dit het selfde type idee, het gebeur met die Israeliete, Jeremia 29 vers 4, lees som. So sê ek, die Heere Almagtige, die God van Israel, vir al die ballinge wat ek uit Jerusalem in ballingskap na Babel toe weggevoer het, wat ek, die God Almagtige, weggevoer het. Baie keer blameer ons die duivel vir alles. Ek moet gou hierdie grapje vertel. My pastoor, toe ek groot geword het, het altyd dit gesê. Hy het gesê, daar was eendag sit die duivel so op die randsteen van die pad, en hy huil, en iemand kom, en hy sê, hoekom huil jy so? En hy sê, almal blameer my vir alles. Ok, so nou eerste, partykeer is dit nie sy skuld nie. Partykeer is dit, ek sê net, maar partykeer nie. Nou, ek wil net hierso, jy kan na die volgende slide toe gaan. Dankie. So die eerste, punt 2, asseblief bysit. Dankie. Nog een? Sorry, 29 nie 2 nie, volgende een. Daar sê, hy veroorsaak dit nie, maar hy laat dit soms toe. Nou hierso, ek wil net hierdie vinnigie inbring, want baie keer wat Christene doen is, as iets sleg gaan in iemand se lewe, wil ons help, en dan help ons op die manier. God het dit met jou laat gebeur, sodat dit en dit en dit. Nou, baie keer wil ek sê, nee, goed. As my kind op 'n klimram klim, wat al gebeur het, en hy val af, en hy breek sy arm, God het dit nie laat gebeur nie, dit is gravitasie. Goed,
Gravitasie is deel van ons leven. Soms in Jeremia 29 gee God de mensen pak sla. Soms moet ik mijn kind een pak sla gee. Want hij het nie geluister na die derde keer nie. Hy weet as ek begin tel 1 en 2 en hy het nie by 2 gespring nie. 3 beteken, goed, ek tel nie tot by 10 nie, is hoe hy te lang, want hy gaan wacht tot 9. Net vir enige ouers, 3 maximum. Goed, so God gee ons bykie pak sla, of die Israeliete pak sla hierso. En dis wat hy in vers 4 sê, terselfde tyd, so verstaan jy, daar's pak sla, daar's gravitasie, daar's ander mense se keuses wat my beïnvloed, etcetera, etcetera. Goed, almal's by. Romeine 8:28, God werk alles teen goede mee. Nou hierso, volgende een, die prentjies wil ek gaan vir julle wys. Daar is baie keer 'n weerligstraal wat tref en 'n verwoesting kan bring. Maar ander kere, en dis baie mooi, die heel regs onder, skus is bietjie klein. Heel regs onder is as 'n weerligstraal sand tref, dan maak dit 'n glas sculpture. So die boonstes is waar dit nou mooi skoon gemaak het, die heel boonstes. Glas as so 'n weerligstraal, almal dink altyd God tref my met 'n weerligstraal, boom. Jy weet, nee. Weerligstraal gaan gebeur, gravitasie gebeur, dit is die natuur, die wereld waarin ons lewe, maar God werk alles teen goede mee, en nog cooler, die linkerkant ondersteen, die groen een, dis as die sand volcanic ash gehad het, so as het bietjie warm was in jou lewe, met sand is het nog mooier, huh? Groen, is het nie mooi nie? God werk alles teen goede mee, allemaal sê dit, God werk alles teen goede mee. Yes, is jy lief vir hom? Ja, dis wat die rest van die skrif sê. Goed, ons gaan nou vers 11 lees, Jeremia 29 vers 11, dis nou wat ons allemaal al seker 'n paar keer gehoor het en gebruik het. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil julle vir 'n toekoms, ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Nou gebruik ons dit alles, altyd hierdie verse, yes, daar is hoop, daar is hoop, daar is hoop. God het vir ons gegee. Goed, nou die volgende vers 10, lees gou een voor dit hierso, wat het voor die hoop gebeur. So sê die Here, oor precies 70 jaar sal ek Babel straf en hulle onder my sorg neem en dan sal ek my belofte nakom en julle hier na Jerusalem toe terugbring. Hoeveel jaar? Wie hierso is so bietjie 70 en ouer? Waai net so bietjie. Waai, daar sê, dankie, dankie. Daar sê. Julle het al kinders? Kleinkinders? En agter klein 4 generasies. 70 jaar. Dit wat jy nou doen, het nie altyd 'n effek dadelik nou op jou nie, maar 4 generasies later. 70 jaar. Nou hierso kan ek gou die volgende prentjie kry. Ons het baie keer 'n mikrogolf hoop in plaas van 'n marinade hoop. Ons lees Jeremia 29 vers 11 en ons sê, yes, die Here gaan vir ons iets bring, pop het in die microwave, 10 minute later, my kos is reg. Nou wie het al braaivleis vergeet om het uit te haal, om te ontdooi, en dan moet jy vinnige goud in die mikrogolf net ontdooi, en dan braai jy dit, hoe lekker is dit? Vir al die hoender, okay. Pieter kan baie lekker hoender braai, by the way, maar net as ons dit betyds uitgehaal het. Okay. Hy kan niks doen aan die mikrogolf ontdooi deel nie. Maar as jy 'n vleis in marinade sit en hy sit vir 'n dag of 2 of langer, ek weet nie of langer gesond raak nie, maar goed, julle verstaan? As hy langer daar sit, is dit beter. Die hoop wat God vir ons het, is nie 'n vinnige ding nie. Dis amazing. Dis amazing. Almal sê dis amazing. Maar is nie altyd vinnig nie. So ons moet die geduld hê. Nou, gaan vir my asseblief na, ons gaan vers 5 en 6 lees. Jeremia 29, vers 5. Bou vir julle huise en bewoon dit. Lê tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. 2 generasies, né? 3. Julle moet daar in Babel baie word, nie min nie. So onderstreep hierdie volgende woorde in jou Bybel. Bou. Bou vir julle huise. Bewoon. Lê tuine aan en eet. Bou.
bewoon, plant, eet. En hier is die beste deel is vermeerder. Nou, my Bybel sê nie vermeerder specifiek nie. Hy sê word meer. Ja. Maar hier is die beste deel van my. God wil net by sê, is net in geval jy nie verstaan wat word meer beteken nie, is moenie min word nie. Dit voel so obvious, maar God sê, moenie net hier bly nie. Moenie net hier wag dat corona net gauw verby is. As ons net asseblief terug na normaal toe kan gaan nie, dan sal alles weer okay wees. Moenie net wag en hier bly nie. Bou, bewoon, plant, eet van dit wat jy geplant het. Vermeerder, moenie minder word nie. Moenie terughou nie. Ons moet op hom terughou en wag vir die dag wat dinge net okay gaan wees. Die dag wat ek genoeg finansies gaan hê om dit te doen. Die dag wat ek genoeg tyd gaan hê om dit te doen. Die dag wanneer ek genoeg vrede gaan hê om dit te doen. Ons wag te lank. Ek wil sê die lewe is te kort, maar 70 jaar is 'n bietjie is lank genoeg. Maar hou op om te wag, vermeerder, word meer. Ek dink die beste deel wat hierdie vir my sê, ek kan naar die volgende twee toe gaan, het sê, hierdie is alles langtermijn activiteite. Het kyk voorbij die onmiddellike omstandighede. Baie keer kyk ons wat nou hier aangaan, nou is dit so, so dis wat ons nou doen. Kyk voorbij dit. Wat sien God? En werk soontoe. Five Like Potatoes, allemaal seker al die movie gesien, of die boek gelees, of iets, maar hy het aardappels geplant, in die onmiddellike omstandighede, is onmoontlik, vir wat? Maar hy het geplant, want God het daar gesien, en hy het God gehoorsaam, op die oomblik. So kyk voorbij, allemaal sê kyk voorbij. Ek wil net hierdie Jesus skyns in gooi vers 7, lees net gou daai. Bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Bid tot my vir daardie stad, want sy belange is ook julle belange. Dit wat Nikki gesê het, vrede begin hier, en dan daar. Ons stad, bid vir jou stad, bid vir die werkplek, daai baas wat so, daai docent wat net, of iets wat net nie lekker, julle verstaan wat beteken. Nee, daai, bid, want sy belange is jou belange. As het goed gaan daar, gaan het goed met jou. Hy verdien dit nie, hulle verdien, as het goed gaan, daar gaan het goed met jou. Ja? Ja. Ek vra dat julle asseblief sal staan, haal alles uit julle hande uit, net daar waar julle is. Ek gaan afsluit met die volgende gebed. Ons gaan net 'n paar aksies doen vir die wat bietjie awkward is. Julle kan dit so net hier doen, maar ek vra dat julle saam met my die volgende aksie sal doen soos ek deur die volgende gebed gaan. Maak net eers die oë toe, asseblief. Heilige Gees, ek vra dat U nou vir ons sal kom wys daardie area in ons lewe waar ons in gevangenis is of waar ons in 'n woestyn is of waar dit voel daar's net niks in 'n donker tonnel. Wys vir ons daar die area in ons lewe nou. Here, of het in verhoudinge is, of het in ons emoties is, of het fysies in ons lichaam is, of het in ons finansies is, of het in ons tyd is, waar is ons in gevangenskap? Nou kan ek vra dat net waar julle oë gesluit is, vat julle hande en maak het vuiste, lekker stywe vuiste, asof jy iets styf vashou. En wanneer, soos ek bid, wanneer jylle reg is, maak jou hande oop en laat het oor aan die Here. Here, dit wat ons so wil styf vasthou en probeer beheer, want ons net so min daarvan en ek wil nie dit net verloor nie. Here, ons kom, maak na ons hande oop en ons gee dit oor aan U. Ons vertrou U die beste vir ons. Ons het een hoop in U alleen, al verstaan ons nie altyd alles wat rondom ons aangaan nie, of dinge wat gebeur, of hoe goed gebeur nie. Ons laat daar die beheer oor in U hande. Ons gee hierdie bietjie tyd wat ons het, hierdie bietjie finansies, hierdie bietjie verhoudinge, ons gee dit oor in U hande. En Vader God, ek vra nou dat jylle eers skies, jylle een hand op die hart sit en die ander hand in die lig, as om te sê, ek meld aan. As jy voel, jy wil dit nie doen nie, later die gebed kan jy dit maar afhaal, maar ek bid, ons meld aan. Vader God, ons kom en ons meld aan as seuns
van u. As kings and priests, konings en priesters, ons kom meld aan om te bou, om te bewoon, daar waar ons is, daar waar het voel, daar gaan niks aan u. Ons kom meld aan ons te gaan bou, ons gaan plant, ons gaan eet, ons gaan vermeerder, ons gaan die koninkryk kom vermeerder. Ons gaan ophou om terug te gee, terug te hou en ons gaan gee. Ons gaan vrygewig wees met dit wat u vir ons gegee het, of dit baie is of min is. Ons gaan in vergenoegdheid beweeg en ons gaan in die vrede beweeg as seuns en dogters van u. In Jesus naam en almal sê, Amen. Amen.